Numeri 14 verse 10 tot 24. Hier sien ons weer eens dat die volk kom in opstand, kom in opstand teen God, maar ook in opstand teen Kaleb en Josua. Dan is dit Moses wat by God gaan pleit om nie die volk te vernietig nie. In hierdie tyd smeek ons ook by God vir vergifnis. Nie net vir onsself en ons mense om ons nie, maar ook vir ons volk, vir ons land. Ons pleit dat God ons sal herstel. Die pragtige ding hier is vers 10. Toe het die magtige teenwoordigheid van die Here by die tent van ontmoeting vir al die Israeliete sigbaar geword. En dis my gebed, dat God in hierdie wêreld sigbaar sal word. Dat God se magtige teenwoordigheid mense sal oorweldig. Moet die kerk saam staan, moet die kerk oor grense heen saamwerk, wat dit ook al moet wees. Kom ons bid dat die Here dit doen wat nodig is, sodat sy teenwoordigheid, sy magtige teenwoordigheid sigbaar kan word hier in ons eie wêreld ook. Kom ons bid dit vir ons land en ons mense.